Hi guys, welcome terug my YouTube channel. Let's go shopping. Today's episode is called ek het die naam in my kop gehad. Wat is die naam nou weer? I don't need it, but I want it. Welcome to episode 1. Ek is so jammer vir die sound wat gecut het in die video, but anyway, ek dink ek het hier gesê dat ons is op pad na die eerste winkel toe, which is Game. Yes, so let's go. Kom ons kyk waar toe stap ek. Ek weet nie wat ek hier praat nie. Help me. Alrighty, hier is ons by ons eerste stop wat Game is en ek was op soek na 'n lekker tyd. Hulle het die colors gehad in swart, so ek het die blou gevat. Hy, wat is die brand se naam? Trojan. Yes. Very nice. Dit sit baie lekker. Ek het dit aangepas toe ek by die huis gekom het, so it's a very nice tyd. Die sound, ek weet nie wat ek met die mic gemaak het. Ek dink dit was pap geweest, maar hy werk somewhere in die video werk hy en ander tye werk hy nie. But ons gaan wag. Ja. Anyway, die ander ding wat ek by Game gekoop het, is penne. Ek het penne gesoek. Want ek skryf verskriklik baie by die werk, so ek was in need van nuwe penne, 'cause ek het nog net twee penne oor wat skryf. So, yes. Kyk maar hoe soek ek na. Next stop was Pick n Pay Clothing en ek was op soek na 'n lekker slaapbroekie. So ek het vir my en vir Chelsea elkeen so 'n slaapbroek gevat, die pink. Ja, het was save R20 when you buy two. So sy het vir een broek dan 120 betaal of 130. En ek dink een broek was 150 of 160, ek is nie seker nie. Dan het sy al sy squishies gaan soek weer in Mr. Price Home. Sy weet hulle het hier, but sy gaan kyk aan mekaar. Ek weet nie wat is die kind se obsession met squishies hier. But ja, daar was sy nou 'n squishy wat nie lekker is nie. Anyway, die mall was amper toe. Dit was pas 5, die mall maak 6 uur toe en sy het vir my laat loop van die een kant van die mall af na die ander kant van die mall toe, na Crazy Store toe. Guys. Hi guys. So okay. So I've been sitting in the this whole time, so that's why you guys haven't seen me. So yeah. Ackermans was toe die next stop because ek het op TikTok gesien dat hulle kitten heels afgemerk was vir R100 en ek was op soek na dit, maar hulle het nie gehad nie. What a bummer. Dis waar ons meeste van ons sukses gekry het, was in Exact gewees. Ja, hier sien ek nou 'n Exact. Ek het 'n jean gevat. Daar kyk ek of die 10 vir my pas en ek moes vir myself geluister het en nie die 10 gevat het nie. Anyway, ek het ook vir my ma iets gesoek vir haar birthday. Chelsea het vir haar hierdie handsakkie gevat. Hulle het op groot sale aan by Exact. Oh my word, so nice. So daai hand Guys, Chanel wants to buy that bag. She is just like, the shade of it is not nice. Like other shade would have been nice, but like also the shape. No, the shape is not nice. But what if it's her choice? It's her choice, whatever. Anyway, ek was so 5:50 klaar by Exact gewees en toe moet ek spat, 'cause ek wil by The Fix uitgekom het. En die mall maak 6 uur toe, so ek moes draf tot daar. Anyway, wat ek wil gesê het, is Exact het 'n massive sale aan, so alles wat ek gekoop het was op special, op sale prys. Ja. Ek weet nie wat ek nou nog praat. Because guys, ek was like op en op en ek was my bag. Hier besef ek die mic is giving problems, but ek hoor nie. Okay guys, ons gaan check is en ek is op soek na lemoensap and I do not know where to find it. Die yskas daar, is die yskas daar, ek kan dit nie. En dan gaan ons KFC gaan koop for supper tonight. So, yeah. Okay, also orange juice gekry, but this is not the one I was looking for. Oh. Ek het hy 5 liter kanne gesoek, hy. Is dit nou wat? Nou mens hy toe sy naam, ek ken nie. Ek weet nie. But it's definitely not this one. Is die ander afgemerk nie? Hoeveel is die? Dis 'n 3 liter en dan die Crush is, ons vat die Crush. Die Crush is 2, ag, is R10 af. Ja. Recording. Okay, ons vat nou die pad aan tot by KFC. My pa gaan maar vir ons daar kom haal. Oh, KFC is 'n ver hoor en die waantjie wil sy eie way ry. Oh my word. Guys, ek hoop die sound is vandag 'n bietjie beter. I'm trying over here. I'm trying. You guys, we are escaping from the new. Let's go! We're escaping! We got the goods. Kyk hoe smile hy, man. Hy weet ek gaan hom eet vandag. Oh my word. Bedryf en kom die kos ruik baie lekker. So, ons het gevat 'n 10-piece family treat, 4 zinger wings, 4 dank wings en 'n crunch burger. Ja. Papa, gaan Waar is jou mic? Okay, my mic's pap, ek weet nie. But anyway, my ma verjaar die 12de. So. Dit ek nou. Ek gaan maar nou haar praat, hoor. En die mic is pap. Anyway, die jas het ek nou die dag al gekoop by Mr. Price, so ek wil net hy gewys het. Okay, so ons het twee van die matching broeke gekoop. You can say. En een broek was 150, dink ek. By 20, R20. Ja. En dan by Girl met ons vir Chanel pen gekoop. Vir werk. En dan Ek hoor daar wel geen die tyd. Die tyd. Dis 'n blou tyd. Nou? Is 'n blou tyd. Blou. Oh. Okay, dan by Exit het Chanel vir die handsak gekoop. I am in love with her. I am in love with her. En dan also by Exit, I bought me this. So cute. Sy as jy loop in die mall asof sy nou die queen is met die bag om. Okay. Van my ma het ons die kleintjies gekoop. Ja, sy hou van sulke goed. But ja, so die skoentjies en dan die dingie. Dan het ons ook die twee vriendjes of sulke van even. Okay, en dan die jean. Moet ek nog aanpas, but anyway. Huh? Ja. Okay, dan het Chanel vir my die wallet gekoop. Want ek koop die maar ek wil my wallet hê, want as ek dit so wil ja. Yes. Maar sy bril daarin. Ja, hier so aan. Nee, die ander bril. Pa het hom gesê sy sit die bril hier in. Ek is nou upset. Is dit nie jou handsak nie? Nee. Jo, ek is nou baie upset. Ek het my nog so 'n bril gekoop, but met 'n bruin skynsel. Daai mense moet dan nie vir my Vrydag befok maak nie. Laat ek sien op die slippie. Hier is die fucking bril in. Nee, man, sien het, sien man. Ga môre terug. Ek gaan môre terug in die bril loop soek. Okay, Mr. Price. Ek het vir my die rok gekoop. En dan vir my sê as jy elkeen net like a plain white T-shirt. Ja. Dan ek vir my net twee 'n swart en 'n wit headbands gekoop. So ja. Ek is ook baie upset over my fucking word. But okay, ek gaan nie stres, ek gaan môreoggend maar net weer terug en ek gaan soek waar my bril is. Anyway. But Mississippi Fat something. Hulle het strips gegee in plaas van my tandtwins. My bril is nie by my nie. Geen strips in plaas van tandtwins. Huh? Oh. My kam is so seer. Ja, nou moet jy die huis skoon nou. As jy nou huis nou skoon gaan maak, jy moet hom skoon hou. Ja. Hy is nou, hy is eienaar, so jy moet wegkom. Ja. Morning guys. Soos julle gaan hoor, in die ander clips het my sound nie reg deurgekom nie. But anyway, ek is weer in die mall. Ek is in game because ek het per ongeluk verkeerde size in die tyd gevat, so ons gaan dit gou omruil. Ek was nou in Tusky man en toe die klein my kaart. Toe sê ek soos, joh, was ek nou beroof of wat? Kant het ek al die geld uit die ek met myne kant het gehaal en in my savings account gesit. Oh, simpel dimpel. Okay guys, update op die bril. Ek was daar, hulle het gesê dat daar nie 'n bril agtergebly het nie en hulle het dit in die handsakkie gesit. In die handsakkie gesit. Wee. Wee. Dit is nie in die handsak nie. En daar was hy, ek het al die sakke wat daar gister was, uitgegooi. Daar was nie 'n bril gewees nie. Maar die meisies sy het dit in die sak gesit. I don't know. I don't know where it is, but ek gaan nou uitvind of daar like kameras is in die winkel. Laat hulle kan sien, laat ek ook kan sien waar die bril in is, want daar is 'n hidden compartment in hy sakkie. Waar die bril miskien kan ingewees het. So. Ek is baie upset oor my bril. Ek is die moer in oor my bril, in actual fact. Maar anyway, ek hoop julle die video enjoy. En jammer vir die voice over wat nou gaan kom in hy eerst in some of the clips. Ek weet nie met my gebeur het nie. But ja, hopelik is hy nou aan. Maar ja, moenie vergeet om te like, comment en subscribe en turn on your post notifications so you get notified every time I post. And stay tuned for the next video, guys. Bye. Oh my word, guys, I have to apologize. Ek vra nederig om verskoning. Want wat is die wat ek nog nie gekry het? Ek is op besig om my kamer skoon te maak en iets. Iets sê nou net vir my, kyk in die skoene wat jy vir jou ma gekoop het. Toe ek die skoene omdop, toe dop sy uit. Nou hoe, as jy in my handsak was, hoe kom hy in skoene in? Hy, ek vra baie mooi om verskoning. Oh my word. Anyway, goodbye, guys.